Welkom en dankie dat jy by my aansluit vir Taxbreak. Hierdie is 'n potgooi oor Suid-Afrikaanse belasting vir Suid-Afrikaanse belastingkundiges en praktisyns. My naam is Pieter van der Swan en in elke episode gesels ek oor 'n aspek of 'n onlangse ontwikkeling van Suid-Afrikaanse belasting. En hierdie episode gaan op die 2 Januarie 2025 vrygestel word. So ek gaan hom net lank genoeg maak dat as jy stadig aan weer terug in die in 'n werksmode moet kom, dat die episode jou so 'n bietjie daarmee kan help. Ons onderwerp vir vandag gaan miskien meer oor die effektiewe datum as die onderwerp self, alhoewel die onderwerp ook relevant mag wees vir sommige van julle. So ek het 'n bietjie gaan kyk, omdat ons gister was dan die 1 Januarie 2025, so ek het gaan kyk wat se interessante wysigings neem effek op die 1 Januarie 2025. En dit wat ek gekry het is 'n wysiging aan die definisie van 'n inwoner vir BTW doeleindes. So kom ons gesels dalk eers gou voordat ons gaan kyk na wat is die wysiging, hoekom is die konsep van 'n inwoner belangrik vir BTW doeleindes? Die antwoord lê dit by nulkoerslewerings tot 'n groot mate. So wanneer 'n persoon 'n diens lewer aan 'n ander persoon en die diens word nie in Suid-Afrika verbruik nie, behoort daar in teorie nie BTW op die diens te wees nie. En een van die maniere wat die wetgewing gebruik om te sê, maar waar word die diens verbruik? Is dit iets wat buite Suid-Afrika verbruik word of nie? Is om te gaan sê, maar as mens byvoorbeeld na artikel 11.2l kyk, die diens word aan 'n nie-inwoner gelewer met sekere ander vereistes, dan kwalifiseer dit vir die nulkoerslewering. Nou, in die lig van dit, kom ons gesels 'n bietjie oor wat was die definisie van 'n inwoner vir BTW doeleindes voor die wysiging gewees. So die definisie van 'n inwoner van die Republiek in die BTW-wet verwys spesifiek na 'n inwoner soos omskryf in artikel 1 van die Inkomstebelastingwet. So BTW het eintlik nou nie sy eie definisie van 'n inwoner, hy maak tot 'n groot mate op die definisie in die Inkomstebelastingwet staat, maar dan gaan hy ook aan om te sê, dit sluit ook enige ander persoon of maatskappy in, wat geag word 'n inwoner van die Republiek te wees, tot die mate wat daai persoon of maatskappy 'n bedryf of aktiwiteite in Suid-Afrika het, en dit word van 'n vaste of 'n permanente plek af bedryf. So, om saam te vat, die definisie van 'n inwoner van die Republiek vir BTW doeleindes het eintlik twee komponente. Daar's die inwoner soos in die Inkomstebelastingwet omskryf, en dan die nie-inwoner wat aktiwiteite en 'n vaste of permanente plek in Suid-Afrika het. Die wysiging wat dan nou gister in werking getree het op 1 Januarie, is basies om te gaan sê, maar hierdie definisie wat ek nou net beskryf het, gaan nou uitsluit 'n persoon wat volgens die Inkomstebelastingwet 'n inwoner is, maar slegs omdat die persoon sy plek van effektiewe bestuur in Suid-Afrika het, as die persoon geen besigheid of geen bedryf in Suid-Afrika het nie. So, dit waarop het gemik is eintlik maar om te sê dat waar jy 'n groep het waar daar buitelandse filiale is, hulle is in die buiteland opgerig, maar hulle word vanuit Suid-Afrika bestuur, en daarom word hulle beskou as Suid-Afrikaanse belastinginwoners. Daai filiale, wanneer mens dienste aan hulle lewer, mits daai filiaal geen bedryf in Suid-Afrika het nie, word daai entiteit nie as 'n Suid-Afrikaanse inwoner vir BTW doeleindes beskou nie. Die nie-inwoner met 'n bedryf of aktiwiteite en 'n vaste plek in Suid-Afrika, daai vereiste het behoue gebly. Dalk net so klein bietjie agtergrond oor hoekom die wysiging tot ingebring is. Die redenasie is eintlik maar gewees om te sê, maar wanneer 'n Suid-Afrikaner dienste lewer aan so 'n entiteit wat 'n inwoner is vir belastingdoeleindes op grond van effektiewe bestuur, maar geen teenwoordigheid hier in Suid-Afrika het, wanneer daar dienste aan so 'n entiteit gelewer word en jy hef BTW daarop, dan begin die BTW koste vir die besigheid word. En dit gaan teen die beginsels van wat die BTW-stelsel behoort te bereik. Daar kan heel moontlike soortgelyke argument wees vir natuurlike persone aan wie diens gelewer word wat nie
teenwoordig is in Suid-Afrika wanneer die diens gelewer word, maar ek vermoed dit raak baie moeiliker om uit te kerf, nou maar wanneer kan mens met sekerheid sê die persoon, alhoewel hy 'n inwoner is nie in Suid-Afrika en die diens word nie hier verbruik nie. So die uitsluiting maak slegs voorsiening vir persone wat nie individue is. So om af te sluit, die wysiging waarna ons gekyk het, daar's 'n wysiging aan die BTW-definisie van 'n inwoner. Dit het in werking getree gister op 1 Januarie 2025 en dis gemik op groepe met buitelandse filiale wat effektief uit Suid-Afrika bestuur word en daarom nog steeds as Suid-Afrikaanse inwoners beskou word. Dis dit vir vandag se episode. As jy van die episode gehou het, gaan like het op Google of gaan teken aan subscribe op jou gunsteling potgooi platform. Dan sal die platform jou vanself laat weet as daar nuwe episodes is. Vertel ook asseblief vir al jou vriende en kollegas van die potgooi. Dis al ons die luisteraarsbasis gegroei kan kry. En dan wil ek jou uitnooi as jy enige idees het of voorstelle vir toekomstige episodes, stuur asseblief my 'n e-pos. My e-posadres is onder in die notas tot die episode. Dan sal ek graag wil kyk daarna of ek dit in 'n toekomstige episode kan inwerk. Dan, net laastens, soos altyd, ek wil jou maar net herinner, die potgooi is slegs vir inligtingsdoeleindes, dis nie bedoel om belastingadvies te wees, of om 'n plaasvervanger vir belastingadvies te wees nie. Dis dit vir vandag se episode, tot volgende keer, geniet die laaste bietjie van jou vakansie, en ons gesels vinnig weer. Totsiens.